Goeiemôre, dit is Woensdag die 22ste Oktober. Vanoggend lees ons Lukas 18, daarvan vers 7 en vers 8. Hier in die gelykenis van die onregverdige regter, sê Jesus uiteindelik, nadat die weduwee baie lank by die regter gekla het en aangehou het, dan sê die regter, ek sal maar doen wat sy sê. En dan vra hy Jesus in vers 7 en 8, sal God dan nie reg laat geskied aan sy uitverkorenes, wat bedags en snags na hom roep nie? Sal hy hulle lank laat wag? Ek sê vir julle, hy sal baie gou aan hulle reg laat geskied. Jesus sê hier dat iemand wat sleg is, soos hierdie regter wat nie baie regverdig is en 'n goeie regter nie, hy gee uiteindelik in om met hierdie vrou aanhou. God wat vir ons liefhet, God wat regverdig is, God wat beter weet, God wat omgee vir ons, hy sal nog meer, soveel te meer, as hierdie regter hoor wat sy kinders sê. Want as sy kinders tot hom roep, wat sy kinders tot hom bid, dan sal God reageer. Hy sal aan hulle reg laat geskied. Hy sal hulle gebede verhoor. Hy sal ook sy gees uiteindelik vir hulle gee, by ons wees, saam met ons wees, ons elke dag seën en vashou. Dit beteken nie God gaan ons inkopieslysie volledig vir ons volmaak soos ons hom wil hê nie. Maar wat Lukas vir ons wil sê, wat Jesus vir ons wil sê, is onthou dat God luister, dat God jou liefhet, dat God hoor wanneer jy bid, dat God reageer op ons gebede. Mag die Here vir ons elke dag 'n besef gee van sy teenwoordigheid, van sy daar wees en deel wees van ons lewens. Dankie Hemelse Vader dat ons aan U behoort. Dankie dat ons weet U het ons lief. Ja Here, dat U vir ons sorg en voorsien. Dankie dat U vir ons dit duidelik maak dat ons mag bid, moet bid. Ja Here, dat U ons gebede hoor en verhoor. Maak ons geduldig as ons wag. Here, maak ons oë oop om te sien wanneer U ook luister, wanneer U hoor, wanneer U antwoord op ons gebede. So baie keer bid ons en ons vergeet dat ons gevra het. Sien nie dat U antwoord en dat U daar is nie. Geef vir ons 'n bewustheid van U teenwoordigheid in ons lewens. Geef vir ons, Here, ook 'n verstaan van dat ons antwoorde nie altyd die beste is nie. Dankie dat ons weet, U weet die beste. U het ons lief en U voorsien. Dankie dat ons vir mekaar kan bid. Here, dat ons mekaar ook kan opdra aan U. Hou ons veilig vas in U teenwoordigheid. In Jesus Christus se naam. Amen.